Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se woorde tussen sy opstanding en sy hemelvaart. En ja, ons kyk na die verskillende tye van ontmoetings wat hy gehad het met sy disippels. Ons gaan kyk nou na waar Jesus op die strand was toe hulle vis gevang het en ek noem het waar Jesus ontbyt gehad het saam met sy disippels. Kom ons begin lees. Johannes 21 vanaf vers 4 af. Hy sê: Net na dagbreek het Jesus daar op die strand gestaan, maar sy disippels was nie daarvan bewus dat het hy is nie. Hy vra toe vir hulle: "Kinders, het julle nie iets om te eet nie?" Hulle antwoord vir Jesus was net nee. Hy sê toe vir hulle: "Gooi die net aan die regterkant van die boot uit en julle sal vis kry." Hulle het die net toe uitgegooi en kon dit nie weer intrek nie as gevolg van die groot hoeveelheid vis. Hierdie ontmoeting het weer soveel raakpunte. Die eerste een is, hulle herken hom nie. Ek dink nog iets wat vir my mooi is, is vroegoggend. Onthou jy sy opstandingsdag? Vroegoggend, toe dit daglig word. Daar is iets in van wanneer hou jy stilte tyd. Vroegoggend, Jesus beweeg nogal rond. Tweedens, ons herken hom nie altyd nie. Sien jy in die story? Hulle het nie geweet het was hy nie. Ek dink derdens, wanneer die lewe, die wêreld aan jou en my vra, het ons iets om vir hulle te gee? Is die antwoord nee. Hoeveel keer het jou gevoel, jy het nie krag om te bid vir iemand se genesing nie. Jy kan nie nog 'n werk kry om vir iemand 'n werk te gee nie. Jy wens hoe jy kan iets doen vir 'n huwelik of 'n kind wat verslaaf is aan iets. En dan is die antwoord net nee, in hierdie geval. En dan in hierdie storie dan sê Jesus, nou maar kom ons doen nog steeds die gewone ding, maar ons doen dit nou in gehoorsaamheid, ons doen dit in geloof en die resultaat is, en hulle kon nie die nette vashou van al die vis nie. Is daar miskien iets in jou lewe waarop die antwoord vandag nee is? Kan jy iets doen aan die huwelik? Kan jy iets doen aan die siekte? Kan jy iets doen aan die werkloosheid? En die antwoord is nee. Kan ons iets doen aan ons land se geweld, ons land se armoede, ons land se uitdagings? Antwoord is nee. Maar die antwoord is eintlik, maar as Jesus praat, as Jesus optree, as Jesus iets sê, kan ons iets doen. En wat kan ons verwag? Wonderwerke. So die uitdaging is nie soseer kan ek en jy iets doen, ja of nee, die uitdaging is, kan ons Jesus se stem hoor? Kan ons Jesus se opdrag kry? Kan ons die net uitgooi by die regte plek, aan die regte kant, in gehoorsaamheid aan hom? Kom ons bid dat ek en jy beter sal hoor, wat sê Jesus moet ons doen met die uitdagings. Hemelse Vader, as die wêreld ons vra, kan ons iets doen? Is die kerk die antwoord vir die krisisse van vandag? Is ons antwoord nee, maar eintlik is ons antwoord nee in ons eie krag, maar ja, as ons kan hoor wat Jesus sê. En daarom bid ek, Here, maak my ore oop, maak elke persoon hier se ore oop en laat ons kan hoor, wat moet ons doen vir ons kinders, wat moet ons doen vir ons land, wat moet ons doen vir armoede, wat moet ons doen vir siekte. Laat ons hoor, hoe moet ons die net uitgooi? En ons sal dit doen, Here. En dankie vir die wonderwerke wat sal vloei. Dankie vir die genade wat so onbeskryflik is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.